Kom kinders, kom. Julle hou my op man. Ons kom ma, ons kom. Wat jy nie wil jy my pop gee nie. Sy bly my pop vas. Wat gaan met julle aan? Nee, julle gee my malsteek. Ag, hier is jou pop. Dankie. Raak rustig. Sit Dankie. hier kant van oupa. Ma, pa, kan julle asseblief na die kinders kyk? Want ek gaan dorp toe en ek moet vir ouma en oupa dag iets gaan koop. Okay, Is dit so- alright? Ja, Is anytime. dit reg so, Okay. my Bring ietsie kind? saam. Hey, vat maar jou tyd. Nie te lank nie. Maar vat maar jou tyd. En wat is fout my poppetjies? Hoe gaan dit in die skool? Ouma, sy bly my pop vat en wil sy nie vir my gee nie. Nou waar is haar pop? Maar ons moet dan deel. Ek weet nie, sy bly haar pop weggooi en wegsteek en maar dan wil sy met my pop speel. Ja, dit is Maar 'n ons probleem. moet hom deel. Oh. Dis nie net jou pop, dis my pop ook. Ja, okay. Maar ouma, het ouma koekies gebak? O ja, ek gaan nou vir julle tweeetjies O. lekker koekies Paar- Dankie, so 'n paar ouma. kies was, so 'n paar. O, dankie. Maar ouma, nou dat ons hierso is, né? Ek wil hê ouma en oupa moet ons help, Okay. want Waarmee? ons moet by die kerk het Dominee Jan vir ons gesê, ons moet 'n Bybelversie leer en ons moet hom kom vertel vir hom. 'n Bybelversie? Bybelvers. Ja. Psalm 145 O, en wat Vers? sê hierdie? vers 4. Vers 4. Daar is hy. Psalm 145 vers 4. En wat sê hierdie Psalm 145 vers 4? Laat ek die grysheid in die wysheid verander. Dit is 'n bitter baie belangrike versie daai kinders. Ai ou man, wag laat Janine nou vir ons sê. Janine, wat is daai versie? Wat is die versie? Die een geslag prys die werke en die ander die verkondiging van die magtige dade. Maar ek verstaan nie so mooi nie wat beteken dat die een geslag dit aan die ander moes vertel. Ja, dis bietjie moeilik, ouma. Kan ouma vir ons of oupa vir ons verduidelik? Oupa, jy's baie slim. Vertel vir ons toe. Daai is 'n bitter baie belangrike versie. Dawid probeer daar vir ons verduidelik dat die ouer mense moet aan julle vertel en julle moet aan die jonger mense vertel en so word die woord van God van geslag tot geslag oorgedra. Sy goedheid deur die jare heen, sy grootheid deur die jare heen, dit hou nooit op nie. Au. Elke geslag beleef die grootheid van die Here. Ja, dis soos wanneer ek julle vertel hoe die liewe Heer vir ons gehelp het in die moeilike tyd. Oupa, onthou jy nog hoe swaar was daai tye? Ah ja. Wow. En hoe die Here vir Ja? ons voorsien het toe ons niks gehad het nie. Dit is hoe hy goed was vir ons. So, wat ouma nou eintlik sê, Janine, ons moet vir Dominee gaan vertel, né? Ja, ons moet hom gou-gou gaan vertel voor ons vergeet. Ja, dat as die Here het goed gedoen en gesorg vir ouma en oupa. En ons moet dit en julle vertel dit vir ons van hoe goed hy vir julle was, so ons moet dit gaan vertel vir ons maats en vir die ander mense. En So dra dit oor. so dit So oordra. dra dit oor. Presies, my skat. Au. Die Here se goedheid is van geslag tot geslag. Ah, Ek sien, so dit is wat daai versie eintlik beteken. Ja, en sy lof en grootheid hou net nooit op nie. Wow. So ons moet gaan lees Psalm 145 vers 4. Dis nou hy daai ja. Jo, dit is wonderlik, ouma en oupa. Ja, Fantasties. ou man, onthou jy Fantasties. nog by die boerdery daar in die veld hoe hard ons gewerk het? Verskriklik ouma. Aardappels kom nie sommer oral op nie. Dis Ja. harde werk. Ja nee. Ek onthou hoe oupa in die veld gaan sing het saam met die varke. Wow. Ja, oupa probeer dit liewer vergeet. Dit was harde dae daai gewees. Baie harde dae. Maar sjoe, oupa was mos braaf geweest Het die hyenas nie oupa gejaag nie? Net meestal vir my gelag, my kind. Meestal net gelag, want oupa het weggehardloop. Ja, hulle sê mos hyena lag, Hy né? het lekker Die gelag. kende oupa. So gaan julle nou weet hoe om Psalm 145 vers 4 op te sê. Ek Kom hoop ons so, ouma kan nie probeer trek onthou dit. nie. Die een geslag Ja, prys u werke aan die ander en verkondig u magtige dade. En dit begin nou. Julle kan begin om dit te leer vir ander. wow. Wow. So, die Die een geslag prys die Here Werke se Werke werke aan die en aan die ander geslag. geslag verkondig En u magtige dade. en verkondig al die magtige dade. Ou man, ou man. Gallie, maar Gallie, ouma, die Filistyne is op ons, wat gaan nie aan? Oupa, ouma leer vir ons die versie, ons moet hom onthou. Ja, Dominee Jan gaan ons vra, dan weet ons nie. Ek en onthou kinders, moet nooit vergeet nie. God se lof is bitter einde. Dit hou nooit op nie. Dit gaan van oupa en ouma na julle en eendag na julle kinders toe ook. Wow. Ja, so bou God sy koninkryk van een geslag na die ander. Dankie, Dankie, ouma en oupa. ouma. Sjoe, dis lekker om so 'n slim ouma en oupa te hê, né? Baie. Julle moet onthou om vir Dominee Jan groete te stuur, né? Ons sal, Ons dankie sal. oupa. Daar Ons gaan nou 'n sy. bietjie gaan speel. Julle Wag, kan en ja. ouma gaan vir nou jou vir julle koekies. Ja, Ag, daar sy. dankie ouma. Kom ons gaan Dankie, speel. dankie. Bye bye julle. Bye ouma, oupa. Bye.